Ik wil die klein statement net drop. Die klein statement. Zo'n statement, dat zou ik wel even goed luisteren. En die behalve van die ouwens wil ik dan verschoning vragen. Van bij het zeggen is er dan bij je vraag. Alles zit en elke man wil een nou go. Mia, moet niet vergeten je hebt hem nou vertrouwen. Maar nou wil je slecht ook praten en zei ze slechte ook. Maar toen jullie samen toen praat je van een nieuwe ding bouw. Zo, hoe praat je nou? Hoe praat je nou? Ha, ze wil niet zien hoe ze hem vasthouden. Zo nou die tsar is ons confused. Maar nou lijkt ik er nou befokt van ik lopen met die broers. En ik vraag nou wat ding. Maar ik zeg, die tsar is dan bezig met een nieuwe ding. Ik kan niet zien. Van ik is blind verliefd en zij van mij lieg en bedrieg. Maar nou was ze mee weggegooid, leek ik was een vlieg. Was het alles voor mij dan niet te lief. Maar tsaris kan niet zien hoe hulle ons het breed. Als dingen wat ons bouwen, was hij dat gereed. Dat is waar ons zeggen voor onszelf, ons wil niet ook trouw niet. Van ons weet je wat ons was gewoon niet. Soms kan je dan leren die. Soms kan je ook zien als je dan grijpt of een manier die voor die tijdje. Maar ik is spijt van elke ding wat je ook doet, je moet jezelf ook zien, je raakt ook bij je grade. Maar die tsaris zien hoe druppelen met tijd. Alles zien wat hulle doen, alle mistakes, maar hulle wil je blamen, hulle sê je kan met tijd niet. As dan nie ek is ook die sy nie. Maar ja, gaan moet ons nou beklei. As jy dat nou vir my nie. Ek weet jy moet ek sien of wat doen ek het nou vir my nie. Van ek weet jy moet ek jou ook losie. Dan turn ek myself, dan raak ek fucking ook gay. Van ek weet jy moet ons elke dag ook met die tsari sit. Dan wil hulle ook lieg en vir ons dinge uithak. Somtyd wil hulle baie keer beklei. En dan lyk het ook as op tik van sy vir my ruk en pluk. Ek vraag myself as ek boop dit. Klim af, die lewe is ook taf. Die tsaris wil ook blaf en hulle wil een nieuwe ding ook doen. Hulle wil dat ons hulle soen en fucking maf. So, ek kan nie change you. Baie ding het nou gebeur, het net vir een tydje. Jy kan het hou, maar soms is jy nie ook spijtie. Ek weet nie moet ek sê, as ek baie greitie. Ek doen het nou met tydie. Ek sê nie dat ek maak nie nou mistakes. Ek wil net sê dat die tsaris sien nie, dat ons try alles en ons greitie. Ons doen het nie met tyd, jy moet sien, maak jy oop, ons is grady so. As jy een man het, moet jy hom respect, please, van die keer moet jy fucking have his back, van somtyd, as hy binnenkant kwaad, hy's upset, but you don't see it, because you're over that, so, jy is in een ander bouw, een ander ding, een ander ding, jy is ook bezig met een ander doel, een ander ding, en ek is bezig met een ander ding, een ander move, een ander kan, ek bezig met een nieuwe ding, fuck, ek raak ook bang vir dit, van die keer voel ek dit is dit. Van jy wil ook demons dan nou net beklei. En dan vraag jy die Here, is dit dan gemaakt vir my? Ek weet nie moet jy dit ook so sien nie. Maar die keer is die manne wat hulle self en dan bou as ek nie. Ons allemaal is hier die selle nie. Moet nie ons compare nie. Van life is ook so unfair. As uncomparable.